namens, namens die gemeenskap van die Mitchellsplein en sommer die hele Suid-Afrika wil ek jou van harte gelukwens met 'n fantastiese pop. Die hele nasie is trots op jou en jou pop. Trots op jou. Ek wil sommer van die geleentheid gebruik maak om jou namens die burgemeester van die Mitchellsplein uit te nooi.